Vandag vra ek die vraag: Dink jy dat iemand 'n hangertjie mag dra wat 'n kruis aan het? Mag ek 'n kruis teen my muur hang of 'n kruis in die kerk neersit? Die antwoord, my antwoord, mag dalk verskil van jou antwoord. En as dit die geval is, vra ek dat jy die vrug van die Gees, verdraagsaamheid, sal vashou en dat jy net sal hoor hoe ek daaroor dink. Ek glo dat as jy die kruis sien as simbool van wat Jesus Christus gedoen het vir my en jou, dan kyk jy na die kruis en jy sien, die Here is lief vir my. En wat ek myself altyd afvra is, dit wat ek op my mure by my huis sit, dit wat ek dra aan myself, aan my persoon, bring dit my nader aan God of is dit besig om my verder weg te vat van God? En as iets my nader bring aan God, as dit my nader bring aan God om my kindertjies se hande te vat en dit in verf te sit en mooi bo op 'n kruis te druk en ek skryf bo op die kruis, ek en my huis sal die Here dien en ek sit dit teen die muur, dan wil ek sê, ek en my huis, ons sal die Here dien. En dit bring my nader aan God. Ja, ek stem saam dat dit is problematies as 'n kruis verafgod word. As ek nie kan bid as ek nie vashou aan 'n kruis nie. As ek eerder by die kruis gaan sit as wat ek in verhouding tree met God en bid tot God, dan is dit 'n probleem. Maar as dit dien as 'n herinnering van God se liefde en as dit iets is wat my nader bring aan God, soos byvoorbeeld, as ek die kruis sien in die kerk, dan wil ek dadelik bid. Dan is dit tot voordeel vir my verhouding met God. Ons lees in 1 Korintiërs 1 vers 18 staan daar, die boodskap van die kruis van Christus is wel onsin vir die wat verlore gaan, maar vir ons wat gered word, is dit die krag van God. Waaraan laat dit my dink wanneer ek dink aan die kruis? Ek dink aan die krag van God. Ek dink aan die grootheid, die alomteenwoordige God. Dan in Galasiërs 6 vers 14 lees ek: Maar wat my betref, mag God verhoed dat ek ooit